Hierdie week op Bravo. Ons klop aan vir 'n kuier by die sanger Stef Bos. My verhouding met Suid-Afrika het regtig begin met Johannes Kerkhorn. Ontmoet die wenner van Kijknet se realiteitsprogram Plaasjapie en kuier op stel wanneer die groep Adam hul nuwe musiekvideo opneem. Adam het nog altyd gegaan oor die musiek. Vir my en die musiek was die belangrikste gewees. Dis Bravo, hierdie Sondag aand 7:30 net op Kijknet.